Ek is Johan Smit. Ek en my pa en my broer die besigheid op die boerdery Happie Smit en Seuns. Ons stap al 'n lang pad met grimme. 22, 23 jaar terug wat ons eerste grimme masjien gekoop het. Die rede hoekom ons grimme oorweeg het in die eerste plek is masjinerie wat sagter op die aardappels is. Ons mark is baie gefokus op kwaliteit. Dit is 'n toerusting wat se fokus ook daarop gemik is om kwaliteit te verbeter en sodoende ons bemarkbaarheid van ons produk ook te verbeter. Die nuwe depot wat in die Kaap is, is ons baie opgewonde oor. Vir ons gaan dit oor parte wat moet beskikbaar wees. En die tyd wat 'n implement staan is kos vir ons duur. So as ons makliker toegang het tot parte en om te verseker dat die implemente minder staan en aan die loop bly, behoort dit 'n voordelige effek op ons te hê. Ons het in die verlede het ons net driepuntplanters oorweeg, juis oor die hellings wat ons het, want dit is altyd in die verlede probleem gewees om 'n regte lyn teen die skuinse te trek met 'n sleepimplement. Wat ons nou getoets het onder andere hierso ook en wat volgens my redelik goed gewerk het, is die vermoë van die implement met die trekker te kommunikeer en in 'n reguit lyn te plant, selfs in erge skuinstes. Vir ons is data 'n baie belangrike komponent van ons besigheid deesdae. Dit begin al hoe meer 'n impak hê op ons besigheid, want ons insette raak meer. So ons is geforseer om ons insette so effektief as moontlik te gebruik. Wanneer ons kyk na 'n handplanter, dan wil ons hê dit moet 'n implement wees wat kan eweredige diepte plant en dit moet kan eweredig spasiering hê sodat dit optimaal die knol kans gee om te kan ontwikkel. Dit is waar ons voel die tegnologie wat Grimme hier wil inkorporeer, is definitief iets wat ons in belang stel en iets wat ons graag wil sien in die pad vorentoe in ons doelwit om so effektief as moontlik te kan plant en operate.